Dit voel soos eergister, want ons staan alweer hier so saam met Marcus, die wedstryd wat nou net verby is. Die Luiperds wat 'n baie baie goeie wedstryd gespeel het. Die Valke het gedink hulle gaan hom baie maklik wen, maar die Luiperds, die manne daar van Wes-Transvaal het heeltemal 'n ander idee gehad. Marcus, baie geluk weer eens. Dis jou tweede man of the match. Ja. Hoe het dit gegaan vir jou? Ag, ons het guts gewys. Ons het ons opwarmingsgame 70-13 verloor. Ons het besluit nee, ons gaan moet omdraai. Valke het gedink dit gaan 'n walkover wees. Ons het besluit nee, wat, kom ons gee hulle 'n run for their money. En sê vir my, jy het omtrent al die punte aangeteken met die skopvoet en jy het 'n 3 gedruk. Sê vir my hoe dit gevoel nou vandag met die tweede wedstryd agter die rug. Julle manne se lyfies nog alright? Ag, weet jy, ons almal het maar seer gehad, maar beskryf nie ek almal moet maar deurdruk. Hierdie is nie 'n sport vir meisiekinders nie. So ja, ons moet maar vinniger recover en die game speel soos hy kom. Marcus, ek gaan nie baie van jou tyd mors nie. Julle het 'n baie harde wedstryd gehad. Ek dink dit was een van die mees opwindendste wedstryde. Ons sien daar was 'n lekker groot fight geweest. Is daar enigiets wat jy vir die mense by die huis wil sê? Ag, ons skuld die mense by die huis. Die Luiperds het lanklaas twee wedstryde in 'n ry gewen. Ek dink ons is trots op onsself. En volgende jaar sal ons Unie daar 'n bietjie 'n groter spannetjie trek en hopelik die toernooi vat. Weer eens baie geluk, man, en sterkte vir die volgende een. Dankie. Wel, dit word nie baie beter as dit nie, maar op die oomblik is die Leeu's buitekant en die Bulle en dit gaan net so 'n taai stryd wees. So ek gaan terug boontoe vir kommentaar. JJ Botha is live by die Cravenweek.